Radioteater bied aan Ver in die ou Kalahari, 'n tragikomedie vir oldtimers deur Zesta Foster. Gee jy om? Hey! Knerachtig, jy ben Renshaf. Jy Ferdinand, soos altyd. Kan ons asseblief na 'n ander stasie luister? Ek hou van my stasie. Ja nee, ons is verseker nie op die selfde stasie nie. Lekker sarkasties. Simpel bietjie in elk geval. Alicia, meld onmiddellik by die wegspringplek aan. Mama. Drink hierdie Hendrikie, dit gee energie. Ag meneer sê ek het altyd te veel energie. Meneer weet nie waarvan hy praat nie. Kom, drink nou. Nee, ek wil nie slegte goed drinkie, mama. Moet my nou nie voor al die mense in die skande steek nie, drink. Jeeg, sleg. Goeie, ja. Toe, wag is jy. Mama sal vir jou by die wenpaal wag. Ei, na. Hop, jylle Marco! Hoopie, wat lind, boetie! Go, Boetie! Go, Boetie, go! Go, Boetie, hardloop! Tel die knikkies op, Boetie! Weg, werk met die armpies, hardloop! Pas op voor! Oeps, askies toch, jammer! Oeps, askies! Toch, wil net voorbij kom, by die wenpaal kom, my seun hardloop! Boeta! Oh, kijk hier, hoe haal hy uit! Oh, hier kom hy! Oh, kijk hier, hoe haal hy uit! Nou, Boeta! Oh, Boetie! En eerst oor die wielstreep! Oh, skitterend, my kind, skitterend! Kom nou, jou mama toe! Oh, gee my jou druk! Mama! Mevrou, gaan sit asseblief op die paviljoen. Askies? U het genoeg ontwrigting vir een dag veroorsaak. Maar meneer, dis my kindie! Hy het eerste gekom! Mevrou, asseblief, u is in die pad hier! In die pad? Maar hoe? Mama, luister asseblief vir meneer. Oh, nou maar goed! As ek nie welkom is nie... Mevrou, moet nie oorreageer. As 'n ma nie eers haar eie kind mag aanmoedig nie. Kom, Hendrikie. Ons gaan soek vir jou aan 'n skool. Mama. Kom. Eina. Dit was Ver in die ou Kalahari, deur Zesta Foster. Die rolverdeling was soos volg. Ferdinand, Anton Dekker. Emerentia, Rihanna Wilkins. Ferdinand, Ian, Altus Tiart. Emerentia 1, Saskia Pocock en Hendrik Jaco Snyman. Die tegniese en akoestiese versorging is behartig deur Skalk Foster en Evert Snyman Jr. was verantwoordelik vir die byklanke en musiek. Ver in die ou Kalahari deur Zesta Foster het die derde plek in die RSG Sanlam radiodrama skryfkompetisie behaal. Die regie is waargeneem deur Evert Snyman.